weet is, ek moet 'n verlangen wat nie man kan kom. Dus daai, jylle gaan weg, ek moet ietsie so omgee, ietsie van myself so omgee. Ons het op 'n plaas geblei, dan bak mamme buiten in 'n oond. As jy een snui geëet het, dan is jy klaar. Finishing klaar. Ja. So is dan ons Marmite kaviaar. So dit is ek 'n klein balletjie soos dit, maar dit is Marmite. Oh nee, ek dink is fantastisch. Dit is wat my mense vanavond doen. Tiaan, onthou, in samenwerking met Spekko Rys.